Kyk toe, eers een het nie gebrand nie. Kom ons draai weer. Ek het jy het jou baie gesê. Hier sou vroeër brand. Appel. Nee, nee, kom. Staan. Staan. Brand het, Elje. Mag ek word melk? Nee, nee, maar nogals. Nogals, nie te erg nie. Brand te erg, mannetjie. Hoekom drink jy so baie melk? En dan sal ek huil. Is dit? Maak het aan jou oë so. Dit doet erg gebrand bijna. Maar zit die brand? Aan mijn tong.